So jy wil seker weet hoe ek hierdie huis gekoop het en hierdie property, hierdie huis en hierdie eiendom en hierdie een gebou het. En dan wil jy seker weet wat was my property investment strategie vir hierdie eiendom, hierdie property, hierdie eiendom, hierdie huis en hierdie property en hierdie eiendom. In daardie geval moet jy my property investment werkswinkel doen. Ek is Albert van Wyk, 'n entrepreneur, 'n eiendomsbelegger en 'n skrywer van my topverkoperboek How to Become a Millionaire at 22. Ek het op die ouderdom van 19 my eerste eiendom gekoop en nou op 32 het ek al 15 eiendomme in my portefeulje en meer as 13 jaar se eiendomsbelegging ervaring. Nou, ek weet ek is nie Robert Kiyosaki met sy duisende eiendomme of Grant Cardone met sy honderde eiendomme nie, maar ek is in Suid-Afrika met ons ekonomie, met ons reëls en ons omstandighede en ek is hier om te help. Daarom het ek na baie aanvraag besluit om 'n in-persoon in Pretoria werkswinkel aan te bied vir jou oor hoe om property investment te doen op die regte manier. In hierdie werkswinkel kan jy verwag om te leer hoe om die regte eiendom te kies, in watter struktuur jy jou eiendom moet koop, hoe om die geld aan jou hande te kry om daardie eiendom te koop, hoe om jou return on investment te optimaliseer, hoe om jou eiendomme te leverage en dan natuurlik jou exit strategy. So as jy ernstig is oor property investment en jy wil weet hoe om in eiendom te belê op die regte manier, dan is hierdie die praktiese werkswinkel waarvoor jy gewag. Klik op die link hieronder om jou kaartjie te bespreek.